So ons begin nou 'n reeks in Lukas, en soos jy kan aflei, dit gaan langer vat as Hebreërs, soos jy gedink het, Hebreërs is lank. Lukas is die langste boek in die Nuwe Testament. Nie die meeste hoofstukke nie, maar is die langste boek in die Nuwe Testament. So ons gaan net na die eerste vier versies kyk vanoggend, die inleiding, Lukas 1 vers 1 tot 4, en daar is die tema, hoe weet jy, Jesus is waar? Ons bid saam. Here, dit wat ons hier leer, maar ook vir wat kom in Lukas, bid ek net weer dat U ons sal help, soos ons hierdie pad stap, om die wonders van Jesus van Nazareth te sien, en lewens te leef, nie net soos Jesus nie, maar deur die krag van Jesus en tot die eer van Jesus. Amen. Een party ongelowiges dink, om in Jesus te glo, is soos om in Kersvader te glo van die tannemuis. Ons nou nie regtig baie bewyse daarvoor nie, vir Jesus. Jy weet, dit is een of ander fanatiese Jood, of een groep Jode in die eerste eeuw na Christus, wat net hierdie story opgemaak het, het kom uit hulle verbeelding. Laat my denk aan een artikel wat ek gelees het, miskien amper 10 jaar terug, dalk was het 10 jaar gelede, in een christelike tydskrif in Suid-Afrika, van een ou wat toe nou een NG predikant was, maar uit die aard van die saak toe, gaan hy nou seker nie meer predikant wees nie, ek weet nie, want hy het gesê, hy het toe nou achtergekom, na al die jare, Jesus het nooit eers bestaan. Daar was nie eers so iemand soos Jesus, wat op die aarde geleef het. Nou, ander mense sal sê, nee, maar ons glo daar was so iemand soos Jesus, maar hulle sal sê, dis nie die Jesus van wie ons in die Bybel lees nie. Ons, die vier evangelies is helemaal verdraai, en die Bybel is helemaal verdraai. Ons kan nie hierdie dinge glo wat ons hier leer nie. Jesus is eerder, hy is die mystiese figuur, wat gebore is toe een Romeinse soldaat met Maria geslaap het. En toe word Jesus nou gebore, en as jy nog nooit dit gehoor het nie, dit is die Jesus van The Jesus Seminar. Dit is die Jesus van National Geographic. As jy ooit die dokumentaar oor Jesus sien op National Geographic, dis daai Jesus. Al het hierdie vreemde idees oor Jesus, dis die Jesus wat by tikkies verkondig word, by die theologiese opleidingsskool vir predikante, liberale theologie, of by UNISA, of by Stellenbosch Universiteit, waar die predikante ook opleid. En die argumente klink vir party mense so oortuigend, jy weet, jy kyk die National Geographic en dan wys hulle vir jou nou allerne achtergrond kantig om te sê, dis hoe dit was, en party mense word verwar deur die verkeerde lerings. So, jy hoor nou die goed, nou hoe kan ons dan nou seker wees, dat dit wat ons in die Bybel lees oor Jesus, dis regtig waar? Wel, Lukas, kom ons kyk wat sê hy. Ek gaan uit die ander vertaling lees vanoggend. Die 2020 vertaling, Lukas 1 vers 1. Baie mense het reeds hulle hand daarin gewaag om 'n verhaal saam te stel oor dit wat onder ons tot vervulling gekom het. Soos die mense wat van die begin af ooggetuies en dienaars van die woord was, dit aan ons oorgelewer het. Daarom, geagte Theophilus, het ook ek dit goed gedink om self alles stap vir stap van vooraf noukeurig te ondersoek en het in volgorde vir u neer te skryf, so dat u verseker kan weet, dat die onderrig, wat u oor hierdie gebeure ontvang het, betroubaar is. So in antwoord op die vraag, hoe weet jy Jesus is waar? Wel, die eerste antwoord is, die getuienis is oorweldigend. Dit is in vers 1. So, as jy genoeg getuies het, en kom as jy genoeg onafhanklike getuies, ouwens het nie vooraf met mekaar gepraat, het mekaar beïnvloed, hier een ou, daar een ou, niks mekaar te doen nie. As jy genoeg getuies het, maak dit byna enige iets geloofwaardig. So, byvoorbeeld, hoe weet jy, Plato, een Griekse filosoof, het regtig bestaan? Hoe weet jy, Julius Caesar, het regtig bestaan? Hoe weet jy, William Shakespeare of Napoleon, het regtig bestaan? Wie sê, mense het nie in die stories opgemaak nie, en goed geskryf, wat jy nou moet dink is so? Wie sê vir jou is waar? Jy weet is waar, jy weet is geskiedenis, want daar is genoeg onafhanklike getuies. Mense wat het gesien gebeur het, en dit op rekord gesit, en gesê, dit is regtig so.
En het stem saam die getuienisse. En net so die getuienis van Jezus' bestaan is oorweldigend. Daar is meer as genoeg getuienis dat Jezus regtig bestaan het. En het is niet alsof Jezus ergens in een hoekie gelewe het en sy wonderwerke ergens gedoen het vir hom en een paar vrienden en sy lering gegee het en die kruisiging het ergens in een hoekie plaasgevind en sy begrafenis en sy opstanding uit die dood en sy verskyning aan een paar honderd mense nie. Nee, vers 2 sê vir ons, die mense wat van die begin af ooggetuies was, daar was ooggetuies vir die hele saak gewees. Handelinge 10 vers 37 en 38, dit sê, julle weet goed, dat van al die dinge wat Jezus kom doen, en hy praat met een klomp heidene, Cornelius in sy huis gesit, en dan in Handelinge hoofstuk 26 vers 26, sê Paulus, hierdie dinge oor Jezus het nie in een hoekie gebeur nie, dis open bloot, daar is genoeg getuies, ons meer is genoeg bewijse om vir ons te bevestig, die Jezus van wie ons in die Bijbel lees, is waar, dis die ware Jezus, en selfs ongelowiges erken dit. Vat bijvoorbeeld een Joodse geskiedkundige, hy het gelewe in die tyd van die apostels, gebore 37 na Christus, hy is oorlede die jaar 100 na Christus, sy naam is Josephus. Hy is nie een Christen. Josephus het geskryf, en ek het het gelees, in The Antiquities of the Jews, is die ding wat hy geskryf het. Toe lees ek, hy erken in daai Jezus' bestaan, Jezus' wonderwerke, Jezus' lering wat hy gegee het, Jezus' kruisdood onder Pontius Pilatus, Jezus' begrafenis, Jezus' opstanding op die derde dag, en dan sê hy ook dat Jezus is die Messias van wie die profete gepraat het. Nou, ek weet nie of hy dit geglo het nie, en of hy dit net skryf nie, maak nie saak nie, die punt is net, hy is nie Christen, ou wat nie Christen is nie, hy herken dit. Of dan Tacitus is een Romeinse geskiedkundige, ook in daai tyd geleef, gebore in die jaar 56 na Christus, en hy is oorlede 120 na Christus, en Tacitus sê, Christus het een griesame dood gesterf onder Pontius Pilatus, toe Tiberius die keizer van Rome was, van die Romeinse Rijk was. En dan, terwijl die apostels nog lewe, daar is klomp mense, wat Jezus' rekord, ach, Jezus' lewe op rekord gesit het, op skrif gesit het. Jy sien het in vers 1. Baie mense het reeds hulle hand daarin gewaag om 'n verhaal saam te stel oor dit wat onder ons tot vervulling gekom het. Nee, die getuienis is oorweldigend. Dit kom nie uit iemand se verbeelding. Mense het uit hulle duim gesuig en net hierdie stories, jy weet, dis die tandemies. Nee, dit is nie, dit is nie. Hierdie is geskiedenis, hierdie is op rekord. Nou vat Lukas bijvoorbeeld, ons sien vir hierso Lukas, sy weergawe van Jezus se lewe. Dis asof hy sê, vir die ou van wie hy skryf, Theophilus, asof hy sê, hoor jy, daar so baie ander getuies. So jy moet nie dink as jy my verhaal nou lees, van Jezus, o, ek het dit net opgemaak nie. Gaan kyk maar, gaan praat maar met die ander ook. Dit het rare gebeur hierdie ding. En hy sê in vers 1 tot 4, as ek het net kan opsom vir jou in 'n paragraaf, hy sê hier, ek het daai saak, noukeurig gaan ondersoek. Stap vir stap het ek dinge vir jou neergeskryf. Ek het met die eerste getuies gaan praat, met die ooggetuies gaan praat. Ek het by hulle dinge uitgevis en uitgevind. En wat ek hier vir jou gee, jy kan het glo. Het is 'n betroubare weergawe van Jezus, wie hy is en wat hy kom doen. Nou, Lukas stel nie belang in 'n sentimentele Jezus wat in jou hart woon. As hy nie ook die geskiedkundige Jezus van die Bijbel is nie, die ware Jezus van wie ons in die skrifte lees, die ware Jezus, wat die Ou Testament profeseë kom vervul. Want die liberale ouens is baie slinks. Jy weet, die liberales, wat hulle doen is, hulle sê, ja, Jezus woon in my hart. Jezus het in my hart opgestaan. Wel fantastisch, meneer liberale theoloog. Maar jy ontken dat hy die ware Jezus van die Bijbel is. Dan is dit nie een Jezus wat in jou hart woon. Vers 1 sê vir ons in die einde, al die dinge wat onder ons partyvertaling sê, wat plaasgevind het, die Griek sê, dit wat tot vervulling gekom het. Bedoelende, Jezus is die een van wie al die Ou Testament profete skryf. Hy is die een wat al die dinge vervul, wat die profeseë vervul. En niemand behalwe hierdie Jezus kan mense se lewens verander nie. En toch, stop dit nie by die geskiedenis vir Lukas nie. Dit stop nie daar nie. Lukas wil hê, jy en ek moet 'n persoonlike verhouding met hierdie Jezus hê. Ons moet hom persoonlik ontmoet. Wat help dit? Jezus is die verlosser van die wêreld. Maar hy is nie jou verlosser nie. So kan ek jou vra vandag.
Soos jy hier sit, is Jesus jou persoonlijke verlosser. Het Jesus persoonlijk jou leven kom verander. Nie net geskiedenis, ja, dis baie belangrijk, maar daai Jesus van die geskiedenis lewe vandag nog. Het hy jou leven verander? Het jy al jou rug op die sonde gedraai? Het jy al jou tot Jesus gewend? Het jy hom al aangeroep om jou persoonlijke verlosser te wees? En wys jou leven dit. Jou leven het verander, jou karakter het verander, jou persoonlijkheid het niet geword. Jou spraak is anders, jou optrede is anders. Wys dit, die historische Jesus van die Bijbel het jou kom verander. Tweede antwoord, as ons vraag, na die vraag, hoe weet jy Jesus is waar? Nummer twee, die getuienis is akkuraat, vers 2. Nou, as jy een student is op universiteit, en jy handige taak in vir jou professor, daai professor kan baie gauw agterkom of jy afgeskryf het by iemand anders. Want jy plagiaat pleeg, jy kopieer net iemand anders se taak, men, daai professor sien, hier is paragrawe wat dieselfde is. Iemand het by iemand afgeskryf. En nou wil hy weet wie het by wie afgeskryf. En dis precies daai feit wat maak dat Matteus, Markus, Lukas en Johannes, die vier evangelies, een betrouwbare rekord van Jezus' leven is. Dit is geskiedkundig. Dit is nie een klomp mense wat om een tafel gesit het en achteraf saam gekonkel het en gesê het, okay, kom ons sê dan hierdie, dan sal jy gesien het, hierdie ouens skryf het by mekaar af. Dan weet jy, hier is een gekonkel. Die feit dat hulle elkeen sy unieke perspektief gee, sê vir jou, hierdie is nie gekonkel nie. Hierdie is een ware weergawe van Jezus' leven. Dit is uniek. So die verskille in die stories wys juist vir jou, hierdie is eg. As het woord vir woord dieselfde was, wees jy, dis nie eg nie. Iemand het afgeskryf hier. Hulle het opgemaak hierdie ding. So wat ons eintlik doen, en jy gaan dit nou oor en oor sien, soos ons deur Lukas gaan. Wanneer ek preek, dan gaan ek na Matteus toe gaan, ek gaan na Johannes toe gaan, as daar ooreenkomste is, of as die story in Markus is, en dan gaan ek die hele ding saam sit, en so kry jy die geheel beeld. O, hier is wat gebeur het, nou het jy die hele story, die volle prentjie. Nou, Matteus en Johannes was apostels. Hulle het saam met Jesus gelewe, en alles het hulle gesien en gehoor het by Jesus, daai ding het hulle nou gevat, en hy het dit gevat, en het hulle die evangelies geskryf, hulle was ooggetuies. Lukas was nie apostel nie. Een van my vriende, ons was al in die bediening, predikante, sê, Lukas was nie apostel nie, ek het nie geweet nie. Ja, Lukas was nie apostel nie, Markus ook nie. Nee, so Lukas en Markus was nie apostels nie, maar hulle het die apostels geken. En hulle was vriende met hulle, en hulle het baie gesprekke met hulle gehad om uit te vind oor Jesus' leven wat gebeur het. En dit sien jy in vers 2. Die mense wat van die begin af ooggetuies en dienaars van die woord was, het dit aan ons oorgelever. Hulle het ons kom vertel, ons het met hulle gepraat om uit te vind. Nou Markus was een vriend van Petrus gewees. En dit leer ons uit 1 Petrus hoofstuk 5 in vers 13, sê Petrus, hy skryf van Markus my seun. Hy bedoel nie sy biologiese seun nie. Hy bedoel my seun in die geloof. Ek het hom na die Here gelei. Ek het hom gedisipuleer. En dan Lukas het natuurlijk baie naby met Paulus saamgewerk. En dit weet ons uit Filemon 24 en 2 Timoteus 4 vers 11. En dan uit Handelinge gaan net nou iets daaroor sê. So die ooggetuies, die apostels, hulle kon vir mense soos Lukas en Markus baie akkuraat inlig en sê wat gebeur het. Hoekom? Want hulle was saam met Jesus van die begin af. Van die begin af. En dit sien ons ook in vers 2. Die mense wat van die begin af ooggetuies was, bedoelende van dat Jesus gedoop is in die Jordaanrivier, net daarna toe roep hy sy eerste disippels. En so hulle is van toe af saam met hom, alles gesien, hulle is saam met hom totdat hy opgevaar het hemel toe. Leer Handelinge hoofstuk 1 vir ons. So die apostels, as het sê ooggetuies in vers 2, ek weet as nie net die apostels wat ooggetuies was nie, maar hulle is die wat gekies is as amptelike ooggetuies. En dit leer ons uit Handelinge 1 net, toe hulle nuwe apostel moet kies, toe sê hulle, hy moet 'n ooggetuie wees. Handelinge 10 vers 39 tot 41, dan sê die apostels, dan sê Petrus daar, nie almal is gekies as ooggetuies nie, maar ons, wat saam met Jesus in die bediening was, hy het ons geroep, ons is die ooggetuies om te sê wat gebeur het. Johannes het gesê, ons het sy heerlikheid gesien. Petrus het gesê, ons was op die berg. Ons het sy heerlikheid gesien. Handelinge 4 vers 20 sê Petrus, ons kan nie stil bly nie. Ons kan nie anders, as om vir julle te vertel van alles wat ons gesien en gehoor het nie.
Of 1 Johannes, wat Melvin vanochtend nou vir ons gelees het, wat sê, hulle het selfs aan Jezus gevat. So dis rarig. Hulle was bij Jezus, het om gehoor, het om gesien, en so aan. So Jezus kies hulle, en hy sê, ek kies julle as ooggetuies, vers 2, en, dit sê in vers 2, hulle was ook dienaars van die woord. Hulle die woord aan mense bedien. Wat het hulle gepreek? Die woord. Wat is die woord? Het Oud Testament of Nieuwe Testament? Beide. Want hulle die profete gepreek, hulle die Oud Testament verkondig, die apostels, maar het ook Jezus se woorde verkondig. Dit is Nieuwe Testament. Alles wat Jezus hulle geleer het, dit het hulle vir mense gepreek. En die Heilige Gees het hulle gehelp om te onthou dat hulle nie een foutjie maak. Nee, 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 Jezus het nie dit gesê nie, Petrus. Dit was nie woensdag nie. Nee, hulle het reg gedoen, want Johannes 14:26 sê, wanneer die Heilige Gees kom, sal hy julle herinner aan alles wat ek julle geleer het. So die Gees het hulle herinner dat hulle nie foute maak nie. So eintlik kan ons dan nou sê, die apostelse woorde, is nie hulle eie woorde. Dit is Jezus se woorde. Jezus het gesê, die Gees van die waarheid sal kom, hy gaan julle in die hele waarheid lei, en hy sal kom, hy sal my verheerlik, want hy gaan vat van wat myne is, en hy gaan dit in julle gee. Hy sal nie uit homself spreek nie, maar net wat hy hoor, sal hy spreek. Hy vat Jezus se woorde. So die apostelse woorde is Jezus se woorde. Jy kan nooit sê, oor die rooi letters in my Engelse Bybel. Jy weet ons party Bybels het Jezus se woorde in rooi. Oor die rooi letters, dis belangriker. Die rooi geskryf. Maar die swart, dis soos tweede vlak. Nee, die swart letters is ook Jezus se woorde. Want hy het dit vir die apostels gegee. Hy het sy woorde gespreek. So toe die apostels nou al hierdie woorde vat, en hulle sit dit op skrif, toe is dit die Nieuwe Testament. En dis hoe hulle eindelijk in die vroeë kerk bepaal het, watse boeke is nou deel van die Nieuwe Testament, en watse boeke is nie deel nie. Dis hoe hulle geweet het wat die boeke deel is en wat nie. Enige boek wat in die Nieuwe Testament gekom het, moes geskryf word deur 'n apostel, of deur iemand wat saamgewerk het met die apostel, soos Lukas of soos Markus, as voorbeeld. Net soos die Oud Testament, nee, die Oud Testament is geskryf deur profete, Nuwe Testament deur apostels en hulle helpers. So, hier is 'n paar tekste. In 1 Korintiërs 14 vers 37 sê Paulus, as enige iemand dink hy is geestelik, of hy dink hy is 'n profeet, dan moet hy erken dat hierdie woorde wat ek hier neerskryf, een bevel van die Here is. Dis bevele van die Here is, nie my woorde. Ja, dit is Paulus se woorde, maar dit is ook die Gees se woorde. Bevele van die Here. 1 Tessalonisense 4 vers 8. As enige iemand hierdie verwerp, bedoelende as enige iemand hierdie woorde verwerp wat ek nou skryf, hierdie 1 Tessalonisense brief, dan verwerp hy nie 'n mens nie, hy verwerp God wat sy Gees aan ons gee. 1 Tessalonisense 4 vers 15. Ek skryf hierdie dinge aan julle deur 'n woord van die Here. Dis God se woorde hierdie. 1 Tessalonisense 2 vers 13. Julle die woorde wat julle by my gehoor het, julle dit ontvang nie as die woorde van mense nie, maar vir dit wat dit regtig is, naamlik die woord van God. Paulus se woorde sê hy self, dis die woord van God daar. Nie mense se woorde net nie. Hier's 'n interessante een. 1 Timoteus 5 vers 18. Paulus sê in die vorige vers, jy moet die ouderlinge eer, nee, en jy moet hulle ondersteun, en dan sê hy, in die volgende vers, hoekom sê ek dit vir julle? Want die skrif sê, en dan haal hy aan, Deuteronomium 25 vers 4, ons wat graandors moet jy nie muilband nie, moenie 'n riem om sy bek sit, want hy nie kan eet terwyl hy die graan fyn maal nie. Die skrif sê, jy moet die os nie muilband nie. Deuteronomium 25, en haal hy nog 'n teks aan, die arbeider se loonwerk. Dit kom uit Lukas. Paulus sê, Lukas is skrif. Lukas 10 vers 7, dis waar die teks uitkom. So dis skrif. En dan 2 Petrus 3 vers 15 en 16, is ook 'n goeie een. Petrus skryf, nou Petrus het gesê, party dinge wat Paulus skryf is moeilik om te verstaan. Nou as Petrus sê, Paulus skryf moeilike dinge, dan moet jy weet. So hy sê, party van die goed wat Paulus sê is moeilik om te verstaan, maar die dwaase mense, die mense wat nie standvastig is nie, die valse immers, hulle verdraai Paulus se briewe net soos hulle die ander skrifte verdraai. So wat sê hy? Paulus se briewe is skrif. Petrus sê dit. Nou al daai tekste wat ek nou aangehaal het, dit bevestig
die apostelse woorden kom van God af. En hulle helperse woorden, mensen soos Lucas, hulle woorden kom van God af. En is deel van die Nieuwe Testament. Nou, dit was eerst hier in die 300 na Christus, wat die gelovigen toen nou saamgestem het. Wat zijn boeken is nou deel van die Nieuwe Testament? Wat hulle nou precies saamgestem het? Wat zijn boeken is deel, wat zijn boeken is niet? Hulle het nie die lijst gekies nie. Hulle het nie gekies, kom ons kies wat zijn boeken moet deel wees. Hulle het eenvoudig erken wat gelovigen nog altijd geweet het. Nee, wat gelovigen van die vroegste eeuwen af verstaan het, hierdie is die woord van God. En hoekom, het nou, hoekom was het nodig vir hulle om hy lijst saam te stel? Want daar het een ou gekom, een vals leraar. Sy naam was Marcion, hy is gebore in 85 na Christus. Maar Marcion, hy het nie geglo in die God van die Oud Testament. Hy het gesê, die God van, net soos baie liberale ons vandag nog sê, die God van die Oud Testament en die God van die Nieuwe Testament is nie diezelfde God nie. God van die Oud Testament, Yahweh, hy is boos en hy is wreed en hy is bloeddorstig en hy wil net doodmaak. En die God van die Nieuwe Testament, hy is die ware God. Hy is liefdevol en genadig en hy het vir Jesus Christus gestuur, wat nie God is nie, hy is nou maar net die eerste skepsel, hy het hom na aarde toe gestuur om ons te kom red van hierdie slegte God van die Oud Testament, hierdie bose God van die Oud Testament. En omdat hy hierdie dinge geglo het, toe hy nou besluit, en hy nou dink, wat sy boeke is nou deel van die Nieuwe Testament, of deel van die Bijbel, wat er nie, wat doen hy toe? Toe smijt hy die Oud Testament weg. Toe sê hy, ek het nie die Oud Testament. En, toe wat hy volgende doen, is, hy vat Lucas, hy het Matthäus weggegooi, Marcus weggegooi, Johannes weggegooi, toe het hy Lucas, die enigste evangelie wat hy het, maar toe skeer hy daar deel het daar ook uit. En hy sê, enige verwysing in Lucas, wat terugverwys na die God van die Oud Testament, is nie waar. En so toet hy din Lucas, en sy Bijbel het ook bestaan uit 10 van Paulus' briewe, maar hy het dit ook maar gesnip. Nee, kat en nie gepuist ergens, net weggegooi. Hy het uitgesnij en gesê, nee, maar hier verwys Paulus na die God van die Oud Testament, dis nie waar nie. En so dis wat die oud toe nou aangevang het, nou jy hoef nie 'n graad in theologie te hê om te sien hierdie ouwe is verkeerd. Die 66 boeken wat ons vandag in ons Bijbel het, dis die ware woord van God. Dis waarin ons vas hou. Ons voeg nie boeken by nie, en ons vat nie boeken weg nie. Deuteronomium 4 vers 2, jy mag by hierdie wetboek nie bijvoeg nie, jy mag nie wegvat nie. 12 vers 32, mag jy bijvoeg nie, mag nie wegvat nie. So die eerste 5 boeken, wat genoem word die Torah, jy mag nie wegvat daar uit nie, jy mag jy iets bysit nie, dis afgaan. Spreuke 30 vers 6, moenie by God se woorde bijvoeg nie, so dat hy jou nie bestraf en jy as 'n leenaar bevind word. So jy mag jy by die wysheidsliteratuur bijvoeg nie, Spreuke is nou verteenwoordige daarvan. En dan natuurlik die profete, Hebreërs hoofstuk 1 vers 1 en 2, lang gelede op baie maniere en baie tye het God met ons vaders gespreek, deur die profete, het hy gespreek, afgaand op, klaar. Maleagi is die laaste profeet, jy mag nie bijvoeg nie, nuwe goed daar bijvoeg nie, so die Ou Testament, kan nie goed bygesit nie, kan nie goed wegvat nie. Selfde met die Nuwe Testament. Die laaste boek wat geskryf is, die laaste in ons Bybel, is Openbaring. En Openbaring sluit af. Net so 'n paar versies voor die einde, voor hy sê, genade met julle en Jesus kom weer en so aan. Sê hy in 22, 18 en 19, jy mag by hier die profesie van hier die boek nie bijvoeg nie, jy mag nie wegvat nie. Nou partij sê, ja maar hy praat net van Openbaring. Nee, Openbaring is die laaste boek in die Nuwe Testament. So, hy sê ja, Openbaring, maar dit geld vir die hele Nuwe Testament. En so, daar is ons Bijbel, die Bijbel is afgehandel, ons gaan nie nuwe boeke bykry. So, ons voeg nie die apokriewe by nie, soos die Rooms-Katolieke Kerk, hulle Bijbel het ons extra boeke. Ons voeg nie die apokriewe by nie. Ons verhef nie enige sogenaamde heilige boek tot op die vlak van die Bijbel nie. Dis wat die kultusse doen. Nee, die kultusse het ons hier die extra heilige boeke nie, die extra heilige, ons doen nie dit nie. Ons vat nie mense se profesieë en sit dit in 'n bundel, en dan sê ons, daar is nou 'n extra Bijbel, soos die Adventiste met Ellen G. White se profesieë doen, jy weet, dit is baie heilige en belangrike boek daar, volgens hulle. Ons plaas nie enige belydenis bo die skrif, of op dieselfde vlak as die skrif nie. Ons bevraagteken nie die Bijbel nie. Ons bevraagteken nie en sê, ja, maar daar moet foute in wees nie. Ons stel onsself onder die skrif, nie as regters oor die skrif nie. Want sodra jy kom en sê, ja, maar dis nie waar nie, Bijbel, dis nie waar. Wie is die gesag? Dan is jy die gesag.
En die Bijbel is onder jou, so moet allemaal naar jou inval. Nee, ons stel onszelf onder die skrif, ons beschouw die Bijbel, nie ons eie opinies nie, as die standaard van alle waarheid. Die woord is waarheid, Johannes 17, 17. Derde antwoord, die getuienis is noukeurig, dis in vers 3. Martin Lloyd-Jones was een medische dokter in die vorige eeuw, een baie goeie medische dokter, en toe word hy een predikant. Nou, sy preekstyl is beïnvloed door sy medische achtergrond. So wat een goeie dokter sal doen, is hy sal eers een algemene diagnose maak. Hierdie ou kom na hom toe, hy sê, dokter, sukkel om asem te haal, en ek voel heel tyd moeg, en my visie, as ek kyk, en lyk dinge vir my mistig, en dan gaan hierdie dokter, en hy skakel eers alles wat het nie kan wees nie uit, en dan word hy meer spesifiek, en dan maak hy een baie spesifieke diagnose, en hy doen allerlei toetse, en hy sê, hier is wat fout is, en dan bring hy spesifieke oplossings. Dis hoe Lloyd-Jones gepreek het ook. So sy prediking is daardoor beïnvloed. Eers een algemene diagnose, dan meer spesifiek, en dan nail het, en dan bring hy die spesifieke oplossings. En Lukas was so. Hoekom was Lukas so? Want hy was 'n dokter. Kolossense 4 vers 14. Lukas, die mediese dokter. En Lukas is nie 'n Jood nie, Lukas was 'n heiden. En dit weet ons ook uit Kolossense hoofstuk 4, want in vers 11 sê hy, hy noem 'n paar ouens se name in vers 10, en in vers 11, dan skryf Paulus, en dan sê hy, hierdie paar mense wat ek nou genoem het, onder andere Markus, hierdie klompie mense, hulle is die enigste van my medewerkers wat Jode is, uit die besnijdenis is. En dan noem hy Lukas daarna. So Lukas is nie 'n Jood. Hy is hierdie mediese dokter, en nou sien jy, hy doen net soos Lloyd-Jones, soos 'n goeie dokter sal doen. Wanneer het by sy skryfstyl nou kom, oor hoe hy wil skryf, en die navorsing, baie, baie deeglike navorsing, praat met die ooggetuies, maak seker van sy feite, en dan gaan skryf hy alles in volgorde neer. Vers 3. Daarom, geagte Theophilus, het ek dit ook goed gedink om self alles stap vir stap van vooraf noukeurig te ondersoek en dit in volgorde vir u neer te skryf. Nou, hy het veral geleer by Paulus. Lukas nou, het by Paulus geleer. Nou, Paulus was nie een van die 12 apostels die Jesus op aarde was, nie, hy het later apostel geword, nie, na Jesus nou opgevaar het hemel toe. Maar, Paulus het Jesus gesien, nadat Jesus opgestaan het. Paulus het openbarings ontvang. Paulus was hemel toe. 2 Korintiërs hoofstuk 12. Paulus is vir 3 jaar deur Jesus geleer. Hoe weet ek dit? Wel, Handelinge 26 vers 16. Jesus sê vir Paulus op die Damaskuspad, jy moet 'n getuie wees van die dinge waarin ek nou aan jou verskyn het en aan nog aan jou gaan verskyn. En aan Galasiërs 1 vers 11 en 12 dan sê Paulus, hierdie evangelie wat ek preek, ek het dit nie by mense ontvang nie, ek kry dit nie van mense of deur mense nie, hierdie evangelie het ek deur 'n direkte openbaring van God self ontvang, van Jesus self, en dan sê hy, in Galasiërs 1 vers 17 en 18, nadat hy nou al hierdie dinge met hom gebeur het, toe gaan hy nie Jerusalem toe om vir die apostels te sê, sal julle julle stempel gee om te sê, ek is ook 'n apostel, Jesus het klaar gesê, hy sê, ek was Arabië toe, in die woestyn, en dan sê hy na 3 jaar eers, hy kom terug Damascus toe, en dan gaan hy Jerusalem toe. Wat het hy vir 3 jaar in die woestyn gedoen? Handelinge 26, Jesus sê, ek gaan nog aan jou verskyn. En so, net soos die ander apostels, telke male in Paulus' briewe, 1 Korintiërs 11, 1 Korintiërs 15, hy praat oor die nagmaal, hy was die daad toe dit ingestel is nie. En dan sê hy, wat ek ontvang het, gee ek nou aan julle. Wat het hy dit ontvang? Jesus het ontwaardinge geleer. Nou wat Lukas nou doen, Lukas leer by Paulus hierdie dinge wat hy by Jesus, wat Paulus by Jesus ontvang het, en ons weet Lukas leer by Paulus, buiten vir die tekste wat ek net in gewys het, maar byvoorbeeld in Handelinge 16, in vers 6 tot 9, dan skryf, Lukas skryf ons Handelinge ook, nee, want hierdie brief in vers, of Lukas Evangelie, Lukas 1 vers 3, geagte Theophilus, Handelinge 1 vers 1, o Theophilus, in die eerste boek wat ek geskryf het, so
Handelingen is ook Lucas, maar nou Handelingen 16. Dan schrijft Lucas en zegt: en Paulus hulle dit gedoen, en toe gaan hulle soen toe, en toe keer die geest hulle, en toe wil hulle soen toe gaan, en toe keer die, en hulle, en hulle, en hulle, en dan vers 10, en toe het ons. So ergens daar het Lucas by die span aangesluit, dalk het bekering gekom, dalk net, was hy al 'n Christen, hy daar, so ons, so hy leer by Paulus, hy reis saam met Paulus, en nou wat Lucas doen, hy is soos 'n goeie dokter, soos enige goeie dokter, hy doen noukeurige navorsing, baie uitstekende navorsing. Jy sien het selfs wanneer hy die geskiedenis op rekord sit. So byvoorbeeld kyk in Lucas 2 in vers 1. In daardie tyd het keizer Augustus 'n dekreet uitgevaardig dat die bevolking van die hele ryk geregistreer moet word. Dit was die eerste volkstelling wat gehou is toe Cyrenius procurator van Syrië was. Cyrenius, of Quirinius in party vertalings, hy was 2 keer gouverneur gewees. En Lucas ken die details. As ek die tekst spreek, sal ek het vir jou verduidelik. Kyk Lucas hoofstuk 3 in vers 1 en 2. Kyk hoe mooi sit hy die geskiedenis op rekord hier. In die 15e regeringsjaar van keizer Tiberius was Pontius Pilatus procurator van Judea. Herodes was Tetarch van Galilea, Philippus sy broer, Tetarch van Iturea en Trachonitis, en Lysanias was Tetarch van Abilene, of Abilene, in die tyd toe Annas en Caiaphas hoëpriesters was. So hy sit elke, okay, toe hierdie ou hier regeer het, hierdie ou hier regeer het, hierdie ou hier regeer het, so baie, baie goeie navorsing wat Lucas doen. Nou gaan terug na hoofstuk 1 toe. Let ook op in hoofstuk 1, kyk in vers 3. Hy sê vir ons hierso, hy skryf alles in orde neer. Einde van vers 3. Ek het dit in volgorde vir u neergeskryf. Nou hy bedoel nie noodwendig, ook het alles neergeskryf in die volgorde wat het gebeur het. Partykeer, maar hy het dit in 'n spesifieke volgorde gesit om 'n les te leer wat die Heilige Gees so wou hê. Die Gees het dit so geïnspireer. Dit moet in hierdie volgorde kom. Ek gee 'n voorbeeld in hoofstuk 8, dan maak Jesus die storm stil. En daarna dryf hy demone uit. En daarna genees hy 'n siek vrou wat aan bloedvloeiing gelei het en daarna wek hy 'n dogtertjie op uit die dood. Hoekom sit hy dit in daai volgorde? Hoekom sit hy nie eers lering tussenin nie? Die rede is hy wil vir jou iets 'n les leer. Hy wil vir jou wys Jesus is soewerein en magtig oor die natuurlike, die storm, oor die bonatuurlike demone, oor siekte en oor die dood. So dis 'n spesifieke volgorde wat hy vir jou gee. So omdat God dan 'n God van orde is, die Bybel leer het ons, 1 Korintiërs 14, God se God van orde. So omdat hy 'n God van orde is, het God moeite gedoen om die Bybel in 'n sekere volgorde te laat neerskryf. En as dit so is, hoe moet ek die Bybel preek vir julle? Dan moet ek het mos in 'n orde preek. Hoe moet jy jou Bybel lees? Hy van Charles Dickens, of van Jane Austen, of Karen Kingsbury, Francine Rivers, julle wat so verhale lees, my vrou hou van daai boeke. Weet jy, lees my vrou daai boeke? Sy begin by bladsy 1. En dan lees sy so tot by bladsy 5 en dan lees sy bladsy 250. En dan gaan sy terug na bladsy 104 toe en dan lees sy bladsy 179 en dan bladsy 80 en die storie maak perfek sinvol. Nee, dit doen nie. Jy lees nie 'n boek so nie. So hoekom wil ons die Bybel so lucky dip? Nee, hier so bykie en daar so bykie, God het dit in 'n orde geskryf. En hy het moeite gedoen, soos vers 3 sê, in volgorde. En die orde is belangrik, so dis hoe ek het preek. Dis hoekom ek 'n baie sterk voorstander is van skrifverklaring, skrifuitleg, exposerende prediking, vers vir vers, paragraaf vir paragraaf, hoofstuk vir hoofstuk deur boeke van die Bybel. Dat jy die geheel beeld kry, dat jy die volle prentjie kan sien. En dis wat Lucas vir Theophilus wou leer. Nou, hierdie Theophilus in Handelinge 1 en in Lucas nou, maar vers 3 sê hy geagte Theophilus, dis hoe ek hierdie ding skryf. Wie is hierdie Theophilus? Nou, sy naam beteken vriend van God, en hy noem hom in vers 3 geagte, of die ou vertaling sê hooggeagte. Daar is eintlik 'n titel. Daai in die Grieks, dit gee die idee van 'n baie hoë Romeinse amptenaar, 'n baie belangrike persoon en waarskynlik 'n baie ryk persoon, 'n persoon van hoë rang. En dit kan jy maar sien in Handelinge ook, O hooggeagte Festus of Felix of jy weet, hulle gee hierdie titels om te erken.
So ek dink 'n lesie wat ek daaruit vat. Dit is moeilik vir 'n ryk man om in die hemel in te gaan. Dit is moeilik vir 'n ryk man om gered te word. Jesus het dit gesê. Want as jy baie ryk is, dan voel jy half, jy weet, ek sien nie my nood nie, ek is nie behoeftig nie, hoekom het ek die Here nodig? Dit gaan goed, ek is suksesvol, ek het geld. So dis moeilik vir 'n ryk man om gered te word. Maar dis nie onmoontlik nie. By God is alle dinge moontlik en hier sien jy Theophilus. Theophilus, hooggeagte, Lukas skryf hom. Party van julle wat hier sit en die wat aanlyn later die opname sal kyk of op SoundCloud luister, party van julle is in 'n posisie om belangrike mense te beïnvloed vir die Here, om ryk mense te wen vir die Here. Gebruik jou invloed. Gebruik wat die Here jou gee, soos Lukas. Lukas is 'n mediese dokter, hy beweeg in die hoër kringe en hoër sirkels in die samelewing. So hy het 'n geleentheid om hierdie Romeinse amptenaar vir die Here te wen. En ons moet dieselfde doen. So ek dink 'n manier hoe jy daai ouens kan wen, koop vir hom 'n goeie Christelike boek, man. Geef hom C.S. Lewis se boek, Mere Christianity. Ek stem nie saam met alles nie, maar in geheel is hy 'n uitstekende boek. Geef hom John Piper se boek, Don't Waste Your Life, wat ek dink 'n baie goeie begin is. So dit begin om aan die dink sit. So dalk verander dit nie sy hart onmiddellik en die Here gebruik dit miskien nie onmiddellik nie, maar dit sit hom aan die dink. En nou gaan jy weer 'n oop deur kry hopelik en dan gebruik jy daai volgende oop deur om hom verder te beïnvloed en te probeer wen vir die Here. Laastens, nommer 4. Vierde antwoord op ons vraag, hoe weet jy Jesus is waar? 4, die getuienis is seker. En dis in vers 4. In 'n vraag en antwoord sessie wat ek geluister het, toe staan 'n meisie op en toe vra sy vir John MacArthur, hoe oorkom ek twyfel? En ek preek vanaand daaroor te loops. Nee, oor as jy twyfel oor jou redding. So ek wil jy nooit om te kom, maar of jy ken iemand wat twyfel oor hulle redding, kom asseblief en kom leer hoe jy hulle kan help. Maar hierdie meisie sê vir MacArthur, hoe oorkom ek my twyfel? Ek twyfel so dikwels, twyfel, hoe weet ek die Bybel is waar? Hoe weet ek Jesus is waar? En al hierdie dinge. Wat was sy antwoord gewees? Lees jou Bybel, baie, bestudeer dit, oordink dit, baie, dan sal jy twyfel verdwyn. En ek dink is baie goeie raad, is 'n baie goeie antwoord. Want hoe meer jy die skrif bestudeer, hoe meer sien jy net, nog 'n plek, nog 'n plek, nog 'n plek, dis waar, en die Gees werk. Nee, wanneer jy hom aanroep en sê, wys my, en jou twyfel gaan baie gou verdwyn, as jy dit doen. En dis presies wat Lukas sê in vers 4, luister. Hoekom skryf hy? Vers 4, sodat u verseker kan weet dat die onderrig wat u oor hierdie gebeure ontvang het, betroubaar is. Ek skryf vir jou, sê hy, dat jy kan weet al die dinge wat jy al klaar oor Jesus geleer het, is die waarheid. Dis die waarheid, ek gaan nou vir jou wys. Ek gaan vir jou in detail uitspel. So as daar enige twyfel was by hom, dat Jesus waar is, as daar enige twyfel was, ek weet nie, deur Lukas Evangelie sou die Heilige Gees kom en daai twyfel laat verdwaai. Sou daai twyfel wegvat. En hierdie boek sal natuurlik ook, Lukas Evangelie sal natuurlik ook help om hom nou vas te maak en sy voete vaster te laat staan op hierdie rots. Om te sê hierdie dinge is waar, hierdie evangelie. Kom ek vra jou 'n vraag vanoggend. Dis nie 'n vreemde ding in my huis hierdie. Want my kinders het al getwyfel, vra my, hoe weet ek as Jesus waar? So kom ek vra jou, is daar dinge in die Bybel waaroor jy twyfel? Voor jy dink, weet nie, is dit waar hierdie goed? Hoe weet ek dit? Wonder jy miskien, is alles wat in die Bybel geskryf staan regtig so? Is dit regtig waar? Wat is die oplossing? Lees die Bybel, bestudeer dit, luister na goeie Bybelse prediking. En as jy dit aanhou doen, jy gaan gegrond raak in die skrif, jy gaan vas raak in die skrif, in die waarhede, en baie gou gaan jou twyfel verdwyn soos mis voor die son. Jy gaan wees soos iemand wat wonder, ek wonder of 'n grizzlybeer sterk is. Jy hoef nie te wonder nie, tackle hom en stoei met hom, jy sal baie gou uitvind, en jou twyfel sal verdwyn. En so is dit met die skrif. Nou, buiten dat jy die skrif moet vertrou, ons moet ook die Bybel waardeer. Ons moet die Bybel waardeer. Wees dankbaar dat jou oupa en jou ouma en jou pa en jou ma dit nie mondelings net hoef oor te gedra het aan jou. En dis al wat jy gehad het, want ons het nie iets op skrif nie. Jy moet maar net staat maak op die familiestories wat om die kampvuur vertel.
Wees dankbaar, ons het dit op skrif. Wees dankbaar, God het mense beweeg deur sy gees om neer te skryf, sodat jy daaruit kan lees. Soos vers 3 sê, ek het dit in volgorde vir jou neergeskryf, dat jy kan weet hierdie dinge is so, verseker kan weet. Maar as die Bybel nie op skrif was nie, waarop gaan ons staat maak? Op mense se geheue? Mense wat nie kan onthou waar hy sy kar sleutel gesit het nie? En nou moet jy vertrou die gids het hy vertel, sy geheue staat maak? Jy weet nie waar is jou bril nie, maar jy sien op jou kop, en jy soek ooral, en jy raas met jou kinders, hulle het dit gevat. En nou moet ons op daai geheue staat maak. As ons nie die Bybel op skrif gehad het nie, kon jy dit nie so maklik nageslaan het nie. As jy nie die Bybel op skrif gehad het nie, wel, dan was dit nie so toeganklik vir so baie mense nie. En dan net hierdie paar mense wat daar by daai ou gaan na sy huis toe. Hy kan vir jou om die kampvuur vertel. Nee, dis op skrif en dit word gepubliseer en versprei wêreldwyd. As ons dit nie op skrif gehad het nie, sou mense dit baie makliker verdraai het. As nie op skrif gehad nie, sou dit makliker verlore gaan, want dit gaan sal dood saam met daai ou se brein. Maar nou is dit nie so nie, ons het dit op skrif, mense gaan dood, maar die woord gaan aan. So wees dankbaar vir die Bybel. Wees dankbaar vir die Bybel. Waardeer dit. Wat my dink aan 'n story wat ek by 'n kollega gehoor het, toe die MacArthur studiebybel bekend gestel is, toe het hulle vir 'n week lank konferensie gehad by Grace Community Church, waar MacArthur die predikant is, John MacArthur. En my vriend was daar. En hy sê, een van die ouens se preek het hom so beïndruk. Hierdie ou, hy het vertel van hoe ons die woord moet waardeer en hoe kostbaar God se woord is, hoe kostbaar die Bybel is. En toe sê hy, maar Christene vandag, hoe hanteer hulle die Bybel? Wat nie respect vir die Bybel nie, daar is nie een waardering vir die skrif nie, baie mense lees nie eens hulle Bybel nie. En toe vat hy die Bybel en hy gooi hom so in die gang van die kerk af. My vriend sê, hy kon nog uitgeleid oor hoe die Bybel so val op die vloer. En as dit blad sê, wat so, mense was geskok, dat hierdie ou nou dit sou doen. Toe stap die ou teen die trappies af, hier by die kansel, en hy stap in die gang af, en hy sê, ons het geen respek vir God se woord nie, ons waardeer het nie, ons lees nie ons Bybels nie, en hy tel die Bybel so mooi saggies op, en hy maak die bladsye reg, en hy druk het so teen sy bors, en hy begin Psalm 19 aan, van vers 7 af, begin hy af, is het vers 8, wat hy begin aan, die wet van die Here is volmaak, dit verkoop die siel. My vriend sê, dit het so indruk gemaakt, gelukkig na die tyd, hy vind hy uit, was nie 'n Bybel nie, het was 'n telefoonboek, wat laat bind is soos 'n Bybel, wat hy so gegooi het. Maar die indruk wat het gemaakt het, jou waardering, vir die geskrewe woord van God, sê, hoeveel waardering jy het, vir die vleesgeworde woord van God, Jesus Christus. En of jy regtig glo, hy is waar. Kom ons bid saam. Here, vergewe ons sonde, asseblief, waar ons nie genoeg waardering vir u woord het nie. Vergewe ook ons twyfel oor die waarhede van u woord. En ek bid dat u ons voete sal anker op hierdie rots, sal vas sement op die rots van Jesus Christus, op die rots van u woord. En dat ons deur die geloof lewe en hierdie eindste woord dan deel met die wêreld. Sodat baie kan glo deur die waarheid van u heilige woord en gered kan word. In Jesus naam. Amen.